Jou daaglikse CLF inspirasie. Wees goed vir ander mense. Geseënd is die wat barmhartig is, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. Matteus 5 vers 7. Jesus is vir ons die grootste voorbeeld van hoe om barmhartig te wees. Wat beteken dit om barmhartig te wees? Dit is as jy vir ander mense jammer is, vir hulle omgee, vir hulle help as hulle in nood is en vir ander lief te wees, soos God vir jou liefhet. Dit maak nie saak of iemand oud of jonk, man of vrou, of van 'n ander kultuur is nie. God verwag dat ons vir elkeen wat oor ons pad kom, moet omgee. God het alle mense gemaak en hy het almal lief. Daarom sal God vir jou ook goed wees as jy ander mense help. Ek en jy het elke dag die geleentheid om vir iemand iets te beteken. Al is dit hoe klein, God sien dit raak. Kom ons bid saam. Dankie Here Jesus dat ek u voorbeeld kan volg. Help my om elke dag aan iemand iets goeds te kan doen. Amen.